Goeiemôre mense, vanoggend het ons nou 'n gas hier by ons. Dis Jan Heineke. Wie wat hom nie ken nie, hy is daar onder van Ograbies watervalle af. Naby op die plekkie se naam is Marchand. En ek was so 'n paar weke gelede was ek in Erna daar. En ek was geweldig onder die indruk gebring. En Vader het my so in my hart gegryp wat hulle daarmee besig is op die verste westelike speek. Die gebede wat daar opgaan vir ons volk en vir mense in probleemgevalle is net ongelooflik. En dit is soos hy sê, hulle begin in die oggend met sang en bid en seën uitspreek. En ek het maar net teruggekom en gesê, hoe ver is ons? Hoe ver is ons in ons gebedslewe weg van wat hulle is? En daarom het dit eintlik deur Vader so gewil dat hy 'n opdrag gekry het om vir ons vandag te kom vertel oor gebed en geestelike oorlogvoering. Want dit is baie belangrik, op die oomblik is daar baie verwarring op in die volk, maar ook op die Gilgalwiel. En ek dink, die rede hoekom Jan hier moet wees om vir ons oor hierdie dinge te vertel, is dat hulle gebede sukses het. En die suksesse kan gemeet word, is tasbaar, waar mense totaal en al omvorm wanneer ons aanhoudend vir hulle begin bid. En dit is die toets, is dat jou gebed werk. En ek gaan nou dit oorgee aan Jan, en ons gaan dit so in 'n vraag antwoord, maar Jan gaan die meeste van die tyd praat. En Jan, ek dink, as jy dan beopen vir ons met gebed, sal dit gaaf wees. Ja, Meester Yeshua, in hierdie môre vra ek U om my te lei in U alleen heilige wil. So die Heilige Gees help dat ek nie een woord sal spreek uit myself nie, maar dat U my sal lei in U alleen heilige wil alleen. En in hierdie môre vra ek U elke bose mag wat my wil teestaan en dit wat ek wil sê en dit wat U op my hart lê, wil ek daardie boosheid bind en hulle kragteloos stel, sodat geen bose mag my kan teestaan in hierdie môre nie, maar dat ek alleenlik dit wat U in my hart bring en wat oorloop in my hart, dat ek dit aan U volk sal bring. Meester Yeshua, wat U het swaar op my hart gelê om in hierdie môre U te wees. Satan het alles in sy mag probeer om my te keer, maar gaan oor Wim, dankie Meester Yeshua vir U goedheid. Bly U kosbare bloed oor dit wat ek nou spreek. Amen. Verskoon, ek is nie gewoond om vir mense te praat. Ek deel gewoonlik met 1 of 2 mense, en as 'n mens nader aan met 3 of 4 mense deel, dan is daar altyd iemand wat jou teestaan, en die duiwel werk altyd deur die swakste persoon. En in hierdie môre wil ek net met julle getuig van die goedheid van Yeshua. Julle het 'n verskriklike groot voorreg om hier te wees, en heeldag en aldag met die woord besig te wees, en ek sê net mis met die pasmaal en dit mis myself weer dit verhaal bring. Want wat julle nie besef nie is, kyk hierso, niks wat ek nou vandag bring is vir julle nie, want julle sit hierso langs die bakkery, julle eet hierdie vars brood elke dag. Wat julle nie besef nie, ons het 'n gedigte vyand. Satan is soos hy gaan rond soos 'n brullende leeu en kyk wie kan hy verslind. Ons kan nie enigstens anders as wat Yeshua gehandel het. Ons moet leer by Yeshua. En Yeshua het elke keer net gesê, daar staan geskryf. Ons mag nie uit onsself uit goeie sê nie, want Satan lê 'n stryk voor elke mens. Nou, daar's 'n hele paar sleutels in 'n mens se gebed. Ons moet nooit vergeet nie, daar staan geskryf, die volk gaan ten gronde wees 'n gebrek aan kennis. Hy sê, julle ontvang nie want julle bid verkeerd. Julle ontvang nie want julle bid verkeerd. Nou, die gevaar is, as ons teen die Heilige Gees sondig, want ons weet nie, wanneer dit kom en jy sien 'n broer val, mag jy nie, kyk hierso, die broer wat val, was getoets, maar die een wat het sien val, word groter getoets. Die toets vir die een wat het gesien het, is groter as die een wat het gedoen het. En hoekom ek dit sê is, die sonde teen die Heilige Gees is wanneer jy 'n broer sien val,
Ons weet nie oor 'n week of wat ook al, het daai broer gegaan en hy het sy sondes gaan bely by Joshua. En hy het vergifnis gevra daarvoor. En nou gaan, en dan sê Joshua, hy werk in die boetes van die see, en dit nooit weer aan nie. Dan kom ons as mens, en herroep daar die sondes. En nou is daar die sonde, as 'n klad op jou siel, en omdat jy nie weet, jy daai broer se sonde, wat nou of moord gepleeg het, of gehoreer het, of wat ook al, die sonde is wat hy gepleeg het jy nou op jou geherroep. En dit is die klad op jou, dit is 'n klad op jou siel, en jy weet nie, dat jy dit nie het nie. Dit staan in die Nuwe Bybel. En ons gaan, asof daar, asof het nog vir ons vir ewig gaan lewe. Die koms van Joshua is so naby, en ons het nog 'n klein treetjie om te gaan, en in liefde te lewe. En om in liefde te lewe is die belangrikste ding. As ons nie bid uit die diepte van jou hart nie, moenie net 'n gebed opsê en dink. Wanneer 'n mens bid vir iemand wat siek is, wat genesing nodig het, en jy kom voor die persoon en jy stort jou liefde uit vir die persoon terwyl jy vir hom bid. Dit is moontlik 'n druppel liefde wat ons uitstort in daardie oomblik. Maar Joshua gaan nie eenkant staan en ag, kyk my seun wat nou, hoe oulik is hy nou. Nee, hy kom en hy vul daardie liefde aan, wat ons, die druppel wat hy uitstort oor die siek persoon wat daar staan, kom Joshua en hy stort dit oseaan, en dit is wat die genesing bring. Nie ek en jy wat, geen mens moet van homself probeer, dink hy's iets nie. Joshua sê in die boek, die leer van Joshua, sê Joshua, 'n klein seentjie was verduidelik vir Sireneus, dat Sireneus is die keiser se broer gewees van Rome, keiser van Rome, hy was oor Asië en oor Egipte. So sê hy vir Sireneus, dat Michael is die grootste engel in die hele skepping, en hy sê Michael homself het soveel mag dat hy die hele skepping soos 'n stoffie tussen sy vingers kan tot niet maak. Maar hy is die grootste engel omdat hy die nederigste is. Nou ja, ek het eendag net daar by die rivier gestaan en vir myself gesê, want glo my, ek het probleme en almal het probleme, maar onthou, goud moet gesuiwer word, goud moet deur 'n louter proses gaan en om gesuiwer te word. Nou geen een sonder suiwering. Ek dink die woord sê ons moet gesuiwer wees, ons moet gelouter wees voor ons by Joshua kan aankom of aanvaar word. Nou, julle is hier so en elkeen, die lewe het meeste van julle al uitgesif en ons kom so 'n swaar pad alreeds op die, ons moet nie nog materie soek en wêreldse dinge nie. Daar is nie tyd vir dit nie. Wat ek wil sê is, in die mens se nederigheid, laat ek net dit by sê, Satan is uit die hemel het gewerk en is hoogmoed. Nie 'n greintjie hoogmoed sal ooit weer terug aan die hemel nie. Nie 'n greintjie nie, nie 'n stofdeeltjie hoogmoed nie. En as 'n mens nog hoogmoed het, met ander woorde, as jy 'n broer of 'n suster voor kwaad is en jy hou dit in jou, as jy 'n wrok in jou hart hou, dan het 'n mens nog te veel hoogmoed, want jy voel jy was daarna gekom en Joshua wil nie hê ons moet wrokke hou nie. Jy kan nie met 'n wrok in die hemel kom nie. Hoe kan jy maak as jou broer en daai kant of jou suster, nee, ek wil nie hier gaan nie, want hy is so. Nou, ek leer julle nie goed nie. Ek wil net vir julle goed in lyn bring en vir julle laat besef dat ons het 'n pad om te stap en die pad is so kort. Nou ja, ek het eendag terwyl ek daar by die rivier staan en ek bid en ek sien eintlik myself. Ek kan nie altyd oor myself praat nie, maar ek het 'n baie swaar lewe gelei. Laat ek so sê, ek het my skoolloopbaan het my geleer bid. Dit is my groot toets gewees. Ek het baie swaar lewe gelei. Nou, as ek julle kan sê, ek probeer die nederigste in my lewe wees, en so kom ek eendag dat ek sien myself as 'n klein seentjie, hardloop ek na Joshua toe, net onder sy knie, niks hoor as dit, en gryp ek hom aan, en ek vra Joshua,
as ek iets so om die been gryp, weet ek jy gaan my optel. Ag, as 'n klein bobbie handjie nou in die hardloop of vreemde kind gaan jou optel, wat nog as dit jou eie kind is, nou weet ek in my hart, ek hardloop met Yeshua toe, hierdie klein seentjie wat net, my poppie is nie moer as hy knieg nie, en ek gryp hom aan in die gees, en ek weet, hy gaan my optel, en ek sê, Yeshua, as hy my optel, terwyl ek die met in die borst druk, kyk wat is dit wat my krag wegvat, kyk wat is dit wat my, wat se bloedsuigers is daar wat my krag in my bloed suig. En ek besef, terwyl ek daar is, besef ek dat as 'n mens so nederig is, en jy sien jouself as niks, as 'n klein seentjie, dan steede van 'n groot engel kan net langsom sit in sy troon, maar 'n klein seentjie of dogtertjie kan op sy skoot sit, terwyl hy heers oor sy koninkryk. En dit is vir my, en van daaraf wil ek niks anders wees as 'n klein seentjie wat hom om die been gryp en dan op sy skoot kan sit, terwyl hy heers oor sy koninkryk. En later, die dag toe sien ek sit op Yeshua se nek en hy hou my in my voete vas, soos wat ek al met my eie kleinkinders gemaak het. En ek sien met my kort armpies, vat ek net so by sy ore verby aan sy wange. En ekskuus, die oomblik was my te groot ook, selfs vanoggend. En ek het van toe op besef. Dit is gewoon, ek het van toe op besef, dit is al wat ek wil wees. Klein seentjie, die heel dag ja, soos 'n ouens te wees, nie 'n groot ding nie, ek wil nie Michael wees nie. Ek wil net 'n klein engel wees, 'n klein seentjie, wat op sy skoot kan sit terwyl hy heers. En as die mensdom nu kan besef, dat hoogmoed gaan jou nêrens bring nie. Hoogmoed gaan ons uit die hemel uithou, en die tyd is so kort. Ons kan nie speel nie, jy kan nie teen jou broer opstaan nie, want jy gaan dit nie maak nie, jy gaan nie reg die hemel toe kan gaan nie. Ons gaan gerehabiliteer word, net soos wat jy, kom ons sê as jy matriek nie maak nie, dan gaan jy jou vakke moet oorskryf, want nie een van ons is in dieselfde skool nie. En ons gaan iewers anders gerehabiliteer moet word, net soos wat jy daai vakke moet skryf, en nie weer in die skool kan teruggaan. Net so kry ons net een kans op lewe op hierdie aarde, en as ons dit mors, is dit verby. En ek doen 'n beroep op julle dat asseblief elkeen van julle in die volk moet in liefde lewe. Daar is nie tyd nie. En as ons mekaar, ons kan nie, geen van ons sondes of vergewe word as jy nie alles en almal vergewe nie. Ons moet onvoorwaardelik vergewe. Yeshua sê in Onse Vader dat as jy my nie, ons bid mos, Vader vergewe my skulde soos ek my skuldenaars vergewe het. As ons nie ons skuldenaars onvoorwaardelik vergewe het nie, dan sal hy ons nie vergewe nie. En daarom sal ons nie die koninkryk van God sien nie. Ons gaan alles mis, net voor 'n klein ou dingetjie. Daar's broers, ek praat van fisies broers, wat mekaar nie bel nie kontak het mekaar nie, wat nog van geestelike broers, ons wat hier is, wat die woord ken, ek leer julle niks niets nie, julle weet dit alles, maar dit is op my hart gelê, ek het in die bad gesit, dinsdagoggend verlede week, en ek het in die bad gesit en hy, die Heilige Gees het so oor my vaardig geraak, dat ek nie uit die bad het kon klim nie, en ek was gesê om hier te kom, ek moet uit op pas, en Yeshua het so gereël dat ek moet Johannesburg toe kom en die op my hart gedruk om hier te wees vanmôre. En al wat ek vir julle wil sê, ek weet nie of ek 'n kans kan kry om eintlik vir julle te vertel wat deze vu is. Ek wil eintlik by die punt kan jy so praat. Daar's 'n groot probleem in die volk deurdat ons nie weet presies hoe moet ons met bose geeste omgaan nie. Ons is nou in 'n toestand, veral op die plaas, waar baie geeste in hierdie plaas inkom, met mense wat ons nie ken nie. En ons groot probleem is, wat ek sien, is daar's verskillende benaderings, reg oor die
spektrum oor die land, maar veral selfs hier op die plaas verskillende benaderings. Wil jy nie vir ons vertel hoe ons dit nie moet doen nie, wat die gevolge is, en hoe ons dit moet doen en wat die gevolge is? Want dit is vir ons belangrik, dit is 'n belangrike praktiese ding wat ons moet leer. In die eerste plek is die duiwel gedigte vyand, jy kan nie met hom speel nie. En selfs wanneer 'n mens bid, moet 'n mens tot nog genade toon in alles. 'n Mens moet altyd regverdig wees in alles wat jy sê, alles wat jy doen, selfs wanneer 'n mens die boosheid bind, moet dit haalbaar wees, soos alles haalbaar. Maar as ek bid en ek bind die boosheid, en onthou hy is gedigte vyand, en onthou ek gebruik net woorde wat Yeshua gebruik het. En wanneer ek kom bind, Yeshua die getal gebruik 7x70. Nou as ek kom bind, dan bind ek boosheid en ek val sy hiërargie aan. En ek begin net ondersaking bind vir enige iets, soos as daar enige bose mag is, wat in 'n siel is, iemand wat siek is, of iemand wat beseter is, bind ek die boosheid. En saam met dit bind ek 7x70 bose magte, maar ek begin net ondersaking met dit of onder toe, in hulle miljoene magte, wat ek hulle so, en ek sê die siel van Yeshua, wil jy gees van die te daarop. Maar ek bind dit in die naam van Yeshua. En dan moet ons verstaan, die woord sê, as julle in my bly, Johannes 15:7 sê, as julle in my bly, en my woord in julle, sal julle my vra net wat julle wil, en julle sal verkry. Johannes 15:16 sê hy, julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies om vrug te dra. En as jy in die vrug bly, sal jy my vra net wat jy wil hê, en jy sal dit verkry. Dan sê Johannes 16:23, waar ek sê vir julle, tot nou toe nog, het julle niks in my naam gevra nie, maar alles wat julle die Vader in my naam vra, dit sal julle ontvang. Nou dit is die belangrikheid om die naam van Yeshua alles te vra. En daarin het die krag, dit is natuurlik ons grootste sleutel, die sleutels van die hemel volgens Matteus 18:18. En wanneer 'n mens die boosheid aanvat, moet 'n mens niks anders gebruik as wat Yeshua reeds gebruik het, want Yeshua het elke keer gesê, daar staan geskryf. 3 keer wat hy versoek was deur Satan, het gesê, daar staan geskryf, daar staan geskryf. Ons kan nie dink in onsself van ons om iets aan te doen. Nou ja, Yeshua het al vir my een keer gewys, dat hy my as 'n wurmpie gebruik om vir Satan op sy plek te sit. Om vir Satan te wys, as hy 'n wurmpie genoeg krag gee, sal die wurmpie hom verslaan. Nou ja, ek hou myself nie as iemand nie. Wie ek is niks nie. Ek is nie baie bly, ek is 'n instrument in die hande van Yeshua, want die instrument as op die grond lê, beteken hy niks nie. As ek vat 'n draadtang, as hy op die grond lê, beteken hy absoluut niks nie. Jy kry 'n baie duur draadtang, kom sê hy is amper R900. As hy tang op die grond lê, kan hy net roes, maar as 'n meester hom opjaag, dan kan die meester daardie draad span, dat hy draad soos 'n gitaarsnaar 10-10 as jy hom vat. Nou, dit is wat Yeshua met ons moet doen, en dit is wat ons almal moet doen, net 'n instrument in sy hand, moet jouself nooit as enigiets anders te sien as die instrument doen, want die oomblik wanneer jy jouself opstaan, dan is ons sonder Yeshua, en dan is jy ook teken vir Satan. Nou, ja, in die lewe is dit so dat mense skiet pyle van vyande op jou af. Daarom bid ek elke dag. As ek die geringste voel, dan sê ek net Yeshua, elke pyl van vyande wat in my afgevuur word, dan sal ek en stel ek kragtig is. Want ons weet nie hoeveel mense is wreed, veral nog kinders is nog wreder as groot mense, want groot mense verstaan daarom. Maar die belangrikheid is om die boosheid, wil ek amper sê, met alles kunnen aan te vat. Maar dit moet wees met Yeshua, want in jouself kan jy dit nie doen. Maar as ons die boosheid bind, weet dat hy gaan probeer verslaan. Daarom moet jy op 'n plek kom dat jy skuldloos is. Daarom moet jy vra, Yeshua, vergewe my, soos ek my skuldenaars vergewe. Want dan hy sê, my volk ontvang jy, want hulle bid verkeerd. Nou, wat doen ons verkeerd? Wat eet ons verkeerd? Let op wat eet jy. Dit wat hy sê in die woord, dit is jy nie geoorloof om te eet nie. As jy dit eet, dan is jy te swak. Jy sal daai dag te swak wees. Hy sê, jy sal klere aan het, dan sê die volgende dag net so onrein wees. So, jy sal te swak wees om die duiwel aan te val. En die oomblik wanneer jy die duiwel aangeval het en jy het hom gebind, glo my, hy gaan probeer verslaan. En as ons nie op 'n plek is waar jy vlekkeloos is nie,
gaan hy met ons mors in die vloer vlieg. Dit is 'n baie belangrike ding om te weet. So as 'n mens die duiwel wil aanvat, dan moet jy vlekkeloos wees. En dan mag jy nie 'n hardraand wees nie. Jy mag nie enigiets koester teen enigiemand nie. Nou, die ding wat ek verstaan is, as ons nie jou naaste, jou medemens, met die grootste, soos die Engelsman sal sê, consideratie. Met ander woorde, jy moet elke keer jou naaste voor jou stel, dink aan, wees bedagsaam, dis die woord wat ek soek, wees bedagsaam in alles, wees bedagsaam teenoor jou naaste, en as jy nie bedagsaam is nie, kyk jy, wat ons nie moet vergeet nie, is Satan, dit is natuurlijk voor kruis, en hy het immers na God toe gegaan, en vir God gesê, kyk wat doen Job, daai tyd het hy gedoen, en gesê, kyk wat doen elkeen. Nou is hy gebind, maar hy doen het nog steeds, want hy het volgangers wat ons dophou, en daarom weet hy precies wat ons verkeerd doen, en die oomblik wanneer ons vraag, Yeshua, die belangrike ding, dat ek dit so sê, as ons nie ons naaste vergewe nie, as ek bid vir iemand, en ek sê, Yeshua, ek vergewe vir Piet Pompies, ek vergewe hom, en ek vergewe hom, en ek vraag dat u ook sal vergewe, sodat hy kan dien in gees en in waarheid, en die oomblik wanneer mens dit doen, dan het jy hom vrygespreek, nou het Satan nie meer hou vast op jou broer of jou suster nie, want jy het hom vrygespreek. En nou kan hy moontlik die geld wat jy geskuld het, kan hy jou kom terugbetaal. Of, want die oomblik as kom ek sê, iemand staan op en hy vraag, en dit is maar net, kom ek sê sleutels, wat 'n mens moet besef, noem dit 'n sleutel, dat jy moet besef dat boosheid gaan iewers hou vast op jou hê. So as ek vir Piet, ek noem sommer net 'n naam, R5 skuld, en hy gaan na God toe vra, Elime, asseblief, help my, Yeshua, my kind is siek, ek soek 'n werk, ek het 'n probleem, sien my finansies, die duiwel daar en sê, nee, hy kan nie, jy kan hom nie sien nie, want hy skuld vir Jan R5. Nou die oomblik is ek om vergewe, en sê, Yeshua, ek vergewe vir Piet, ek vergewe hom en ek vraag u, ek vergewe hom sodat hy u kan dien in gees en in waarheid. Ek vraag dat jy hom ook vergewe. En daardie oomblik is Piet vry, Satan met geen meer hou vast op hom. Nou kan Piet tot die besef kom, hy skuld my R5. Moontlik betaal hy dit terug, en as hy dit nie terugbetaal nie, dan maak dit nie saak nie. Want ek het hom reeds vergewe. En dit is 'n baie belangrike ding, dat ons moet aan mekaar vergewe. Sonder om so te lewe, sal mense die koninkryk van God hernie. Jan, ek wil jou nog 'n vraag vra wat 'n probleem is, en dit is, mag ons mense bind, of dit nou het sy in hulle sonde is, of bind, of afseël, want dit is 'n punt wat nou onder bespreking is in die volk. Wat baie belangrike ding is, Yeshua antwoord net gebede wat in liefde behandel. Met ander woorde, mense baie naby in my familie het altyd gebid, gesê, ek gaan bid dat die Here jou straf. Daai gebed is baie gevaarlik, want die oomblik wanneer 'n mens iemand slegte dinge toewens, dan kom dit oor jou. Sonder dat jy dit besef, kom dit oor jou en jy lei 'n baie swaar lewe. Yeshua antwoord net 'n gebed wat in liefde gebring word. As 'n mens 'n gebed, as ek vir 'n vyand sou bid, dan bid ek, Yeshua, kom ons begin weer met Piet Pompies. Ek sê, Yeshua, Piet Pompies, ek vra u, ek plaas hom in u hande, meester Yeshua. Maak met hom soos u goed dink. Ek vra dat u hom sy siel sal red, laat toe, ruk hom soos 'n brand uit die vuur uit, maar laat toe dat sy siel nie verloren gaan. Al kom hy sonder arms en bene in die hemel, ek het altyd gebid, Yeshua, al kom hy sonder arm en bene in die hemel, maar laat toe dat hy die hemel nie mis nie. En dan laat ek het daar, want die oomblik as jy iemand, dit al staan geskryf, as ek dit onthou, nog nie ek het altyd 'n klein Gideons Bybeltjie gelees, as kind, ek het dit al verstaan, en ek het hier van daai tyd af, maar om terug te kom, mens kan nie slegte dinge oor mense wees nie. Wanneer jy 'n seën oor iemand uitspreek, dan word jy self ook geseën met die seën wat jy uitspreek. Die persoon, as hy die seën nie waardig is nie, verander van die vloek. Nou, die belangrikheid daarvan is, as jy die Vader antwoord met gebede wat in liefde, want as jy uit jou hart uit bid vir iemand,
Nou ja, uit wat ek nou sê is, daar staan geskryf, vreeslik is dit om te val in die hande van 'n lewende God, en die lewende in hom. Nou ja, daar laat jy dan die gebed en dan vergeet jy van dit. As jy werklik iemand het wat jy, al is dit iemand wat jy nie ken nie, iemand het net gesê, asseblief bid vir my vriend, hy, wat ook al die probleem is, dan gebruik ek die sleutels van die hemel volgens Matteus 18:18. Ek doen sommer 'n manifestasie in my hand, dan sê ek, Yeshua sluit sy hartsdeur oop. Die sleutels van die hemel volgens Matteus 18:18. En binne in sy hart sit ek 'n brandende begeerte om Yeshua te dien in gees en in waarheid. Maar onuitspreeklike brandende begeerte. Ek vee alle haat met en hulle so uit sy hart uit. En ek sit binne in sy hart hierdie begeerte om te dien en dan die begeerte om na die waarheid, om te soek na die waarheid, sodat die waarheid om kan vrymaak. En dan ook al, wie ook al, sit dit in sy hart, Yeshua, ek sit 'n liefde in sy hart vir wie ook al die persoon is wat my gevra het om vir hom te bid. Of ek sê, Yeshua, ek sit in sy hart 'n begeerte om my goed te wees, 'n begeerte om my te luister as ek die woord bring, en dan sit ek sy hart toe, weer toe. Die sleutels van hom volgens Matteus 18:18. En glo my, nog elke keer, elke persoon wat ek voor gebid het, mense wat naby aan julle is, wat julle nie eens van weet nie, het Yeshua se harte verander. Ek praat van reg oor Suid-Afrika, baie ver, en elkeen, glo my, elke een, want Yeshua verstaan altyd, Yeshua sê, 'n valse profeet gaan na die towenaar is. As hy sê, towenaar sy laaste asem nie uitasem, die volgende asem wat hy inasem is in die diepste deel van die hel. So enige iemand wat sê, God het gesê, gaan na waar die towenaar is. En as 'n mens sê, dit gaan oor die valsheid ook. So ek sal nooit sê, dit gebeur en dit het nie gebeur nie. Ek weet, ek kan vir julle daan weke besig hou met getuienisse van gebed wat werk. Nou ja, dit is hoe mens bid vir 'n vyand. Jy sluit sy hart oop en jy sit die liefde van Yeshua in. En van die oomblik af kan hy nie meer, hy kan nie verander nie. As jy iemand in die hande van Yeshua gesit het, Yeshua los nie iemand nie. Hy sal na hy siel werk, totdat hy siel tot redding kom. Op die ouend sê die persoon, hoe weet 'n mens, op die ouend, die laaste, die uiteinde is die persoon verlam is van sy nek af onder toe, maar sy siel sal gered word, want jy het gevra. En omdat jy dink jy onthou, dat soos hy heel wat mense is, en weet of jy hulle kinders goed te doen, of goed te meer ek wil jy sy vader. Hy sê, watter pa, as sy seun vir hom 'n brood vraag, gaan hy vir hom 'n klip gee. As sy seun vir hom 'n brood vraag, gaan hy vir hom 'n klip gee. En as hy vir hom 'n vis vraag, gaan hy vir hom 'n slang gee. Ons hemelse Vader doen dit nie. En dan weet ek wat sy punt is, gaan hy my gebede verhoor. En wanneer ek hierdie persoon in sy hande geplaas het, is ek verseker, weet ek in my hart, ek het geen twyfel in my hart, dat ek met die persoon gaan werk vir ewig en ewig, totdat die persoon sy siel gered is. Ja, en ek wil graag dat jy net vir ons vertel, wat jy vir my vertel het, sonder om die man se naam te noem, van daai willeman aan julle wêreld, want dit is 'n wonderlike getuienis. Ja, 'n vriend van my, wat saam met my bid in die oggende, het 'n probleem gehad. Hy moet vir 'n plan wat hy doen bespreek. Nou, dit is groot kontrakte. Dit is tussen 8 en partytjies tot 16 miljoen rand se kontrak. Nou, hulle sit 'n besproeiingsstelsel in van die vlot met die pomp wat die water suig, 'n pomp reg deur tot by die laaste sproeiertjie op honderde hektaar. Nou, hy het die beplanning gedoen en hy moet dit nou gaan voorlê vir hierdie persoon. Nou, maar as ek hom vandag kan verduidelik, dit is as jy nou sal sê, as jy nou hierdie Vikings moet sien, wele mense, lang haar, groot rooi baard, rooi hare, rooi baard, en sy kop is so groot soos van hierdie medisyne balle wat ons nie oor gedoen het op skool, en sy nek is dieselfde dikte, en sy skouers is so breed soos 2 mense, en hy die stem wat daarby pas. En daar word vir my gesê, hy praat in Makwalands in al 12 dialekte. Met ander woorde, hy kan vloek. En so moet die vriend van my nou die voorlegging vir hom gaan doen. En hy, almal vrees om, sy baas vrees om, niemand in die firma wat die persoon voor werk, wil die voorlegging doen nie, wil op daai plaas iets doen nie. So kom dit, hy vraag my en ek sê, Yeshua, ons bid toe, ek sê, Yeshua, ek sluit sy hartdeur oop. Dieselfde wat ek nou gesê het, ek sluit sy hartdeur oop,
Ek vee sy hart met die sleutels van die hemel, natuurlik, volgens Matteus 18:18, sluit ek sy hart deur oop en ek vee sy hart skoon van alle haat wat jy jaloesie. En ek sit binne in sy hart 'n brandende begeerte om Yeshua te dien in gees en in waarheid. Saam met dit 'n brandende begeerte om te luister en die vriend van my wat elke oggend saam met my bid langs die rivier, om hom te eer en lief te hê en respek te toon vir hom. En alles wat ek kan in my gedagtes kry, bring ek en dan bid ek op dat hy 'n begeerte sal hê na die waarheid, dat die waarheid ons sal vrymaak. Die volgende dag, die boodskap wat ek gekry het, is hoe alles verander het, dat daai man het toe, natuurlijk, okay, ek kan nou nie al die woorde sê, dat gesê, ek gaan nie weet wat ek praat, maar op die einde van die dag, het hy vir hom kon getuig, en hy noem hom my kind. Hy noem nie sy eie kinders my kind nie. Dis nou daai Namakoans. En as hy hom kort sien, al werk hy op die plaas langs aan en hy hoor by die mense, nee, die oukie wat my vriend is, wil ek ook nie sy naam noem nie, dan gaan hy na die plaas toe sê, hoor jy, ons moet praat oor ons hemelse Vader se dinge. Hierdie man wat harder as yster was, hy die stem, hy bulder, hy gebruik jy selfoon, hy skreeu oor die plaas en almal hoor, want hy het nie 'n mikrofoon of 'n mikrofoon nodig nie, so skreeu oor die plaas, dat daai man se hart so sag geword het, dat hy nou soos, dit is net een van die honderde getuienisse van mense wat terugbel, en die wonderlike ding van ons hemelse Vader is, elke gebed, nog nooit het ek 'n gebed gebid, wat Yeshua nie vir my die antwoord teruggebring het nie. Nog nooit het ek 'n gebed gebid, wat ek nie, baie keer op die langste 2 weke, dan kry ek die antwoord. Dit wat ek vir gevra het gebeur. My gebed is beantwoord, en daarom moet ek hom so lief. Jan, baie dankie. Ek wil nog 'n vraag vra, en dis nou maar die praktiese dinge. Wanneer ons buite hierdie nederige liefdesorde gaan, en wanneer ons in toorn en oordeel mense vasmaak aan sekere goed, seël hom af, laat hom binne in daai sweer waarin hy is, laat hy hom uitwoed, en dat hy selfs kranksinnig word in sy sonde. Wat is die gevolge? Is dit eerstens vraag, is dit korrek? En tweedens, wat is die gevolge daarvan? Want dit is belangrik. Ons dis weer eens 'n stryd. Vraag wat ek jou vra. Mense moet baie versigtig wees. As ek vir julle kan noem, ek het in 'n struik getrap. En ek wil net vir julle eers 'n tipe getuienis noem. Dit het eintlik op die ou en toe met myself gebeur, maar wanneer jy, ek gebruik altyd die voorbeeld, as ons nou hier so staan en hier is nou 'n jong man en hy vloek sy ma, en ons tree op en ek sê, sies man, wat bekeer jou, en ek vat hierdie ou aan en ek sê hom sleg, hoe kan jy dit doen om jou ma so sleg te sê, en sê vir hom net vir hom te bid. Die lewe maak met 'n mens so draai, dat baie keer die volgende dag, baie keer 'n week later, baie keer 2 weke later, dan loop die lewe met jou draai, dat jy kom op 'n plek wat jy amper ook jou ma net so voel soos daai persoon wat jy aangevat het. Nou, ek het, in dieselfde struik getrap, want wanneer jy iemand aanvat, dan moet baie versigtig wees. Onthou, lewe en dood lê op ons tong. Alles wat jy sê en dink het 'n ripple effek deur die hele skepping. En dit wat jy gesê het, kan nooit weer terugkom nie. Wanneer jy vervloekings uitspreek, gaan die vervloekings terugkom. Maak nie saak hoe of wat nie. En op die ou en die gevaar wat 'n mens het, is jy kind van God, het baie krag. Jy besef nie die krag en mag wat in jou is nie. En gebruik jy nog die naam Yeshua, dan verseël jy dit en dan word dit 'n verskriklike oordeel vir jouself. Jy mag net dit wat jy in liefde kan uitspreek, bid oor jou naaste. Jy mag nie oor jou naaste enigiets anders behalwe goed spreek nie, want dit op die ou end gaan dit ons van die koninkryk van God beroof. Want op die ou end as jy iemand bind, dan gaan jy gebind word. Daarom sê hy, eintlik bind jy jouself, jy mag nie oordeel nie, want hy wat oordeel is reeds geoordeel. Nou as 'n mens in 'n gebed nog erger gaan en jy spreek 'n oordeel oor iemand, dat enige iets met hom moet gebeur, dan gebeur dit op die ou end met jouself. Dit is die gevaar. Jy mag niks uitspreek behalwe liefde nie. Die oomblik as jy enigiets uitspreek behalwe liefde, want kyk, net dit wat jy in liefde kan uitspreek,
gebruik Yeshua en die engele om op te bou. Jy mag nie afbreek nie. Die oomblik as jy enigiets afbreekend spreek oor enige iemand, dan gebruik die duiwel dit. Maar hy gebruik dit as 'n vangnet om jou daarin te vang. Want ons weet nie wat wette van die heelal is nie. Ons ken die wette van God hier op aarde, maar ons weet nie wat se wette is van toepassing op die hele heelal en op die skepping. Want net byvoorbeeld my voorbeeld, ek weet nie, dat moet seker iewers staan in die Bybel, dat jy mag nie Satan vloek nie. Want hoe weet ons of ons hemelse Vader, toe hy vir Satan geskep het hy in liefde vir hom gesê, vir haar gesê, die wat jou vervloek sal vervloek wees. Nou, dit is wat Satan probeer. Hy probeer heeltyd jou dryf. Hy maak jou man, laat jy voel, jy is op 'n punt wat jy jou kop wil verloor. Soveel so dat jy so kwaad word en dan vloek jy Satan. Dan sê jy goeters. En die oomblik wanneer jy vloek, dan lê jy daar en lag. Ek sien dit in my gees is ook lê daar en lag. En nou het hy gekry wat hy wil, wat jy te oordeel oor jouself gebring deur hom te vloek. Nou net sodra 'n mens oordeele oor mense spreek, as jy enige negatiewe iets bid en vir iemand uitspreek oor, dan kom dit terug na ons toe. Want Satan gaan almekaar terug na God toe en sê, hy het dit gesê, hy het dit gesê, jy kan hom nie hier sien, jy kan hom nie daar sien nie. En onthou ek is eenvoudig, daarom gebruik ek net dit wat jy so gesê, want ek weet nie môre oor môre gebruik ek iets wat in die kop opkom en is dit iets wat Satan gebring het en nou sê ek byvoorbeeld bring ek iets oor 'n broer en ek probeer hom of wat hom kan struikel. Dit is eintlik 'n ding en wat ons ook baie versigtig moet wees is as ons een siel op die aarde laat skade ly, dan sal ons daarvoor rekenskap gee en dit gaan ons van ons beroof van ons plek in die hemel. Ons kan nie in enige negatiewe iets spreek nie. Als elke gebed, en dit het ek myself besef dat as jy jou hart uitstort in liefde, wat ook al dit is, dan gaan jy so dit antwoord. En dit is die grootste sleutel van gebed, is stort jou hart uit vir Yeshua. En 'n mens kan nie hart uitstort nie. Hoe kan jy 'n wrok in jou hart hou en vir iemand wil in liefde bid? Dit is iets wat jou terughou. Jy gaan nêrens kan kom nie. Geen van jou gebede gaan gehoor word nie. Al wat gaan gebeur is die duiwel gaan dit gebruik teen jou. Dankie Jan. Nog 'n vraag wat vir ons ook wat opkom is, wat gebeur, het ons die reg om byvoorbeeld te bid om in die hel in te gaan en sekere skuwe daar te maak waar ons eintlik gesag oorneem in die hel? Is dit reg? Hoe sal 'n mens so 'n gebed sien? Want ons het dit nou al gehoor. Nee, dit is onmoontlik. Mens kan vir niks bid in die hel nie. Wat ons wel kan doen is, laat ek het so begin. Yeshua sê, die oes is ryp en die arbeiders is min. Ons arbeid hier op aarde is eintlik baie minder as die arbeid wat reeds ryp is in hiernamaals, in die vierde en ander dimensies. Jy kan vir iemand in die hel bid en vir hom lig, lewe en liefde stuur, want hy gaan dit ontvang. Ons kan, en julle het al hierdie boodskappe gekry, jy kan vir iemand bid en vra Yeshua. Onthou ons praat met Yeshua en vra dat Yeshua die boodskap sal weerbring. Alles wat ons sê en dink, jy hoef dit nie eers te sê nie, jy kan dit net dink, dan sal daardie persoon dit ontvang aan die ander kant. Al is dit in die hel, sal hy dit hoor van ons geliefdes, mense, vriende, familie, wat al gesterf het, kan jy voorbid, en jy kan net vir hom lig, lewe en liefde stuur, en jy kan vra dat Yeshua engele na hom toe sal stuur, wat hom na beter plekke toe vat, en ek het dit al gekry, as ek die getuienis kan sê van wat met my pa gebeur het, dit gaan oor dieselfde nog, ek het, toe my pa in 2000 oorlede is, met my vrou gedroom, sy sien sy my pa gaan in die hemel in, met 'n klein graad 1 tassie, daai klein bokstassies, die brein met die plastiese hoekies, hy's grys binne met die ysterhand tassiekie. Met 'n koffer. So 'n koffer, so 'n graad 1 tassiekie. Nou sy het gesien, my pa gaan met vervreemderde klere in die agterkamer in die hemel in, met die tassie.
En dit was bitter vir my. En al die jare, en ek dink omtrent 15 jaar het verby gegaan. En toe ek uitvind dat ek kan vir mense wat al gesterf het ek gevra, Yeshua, stuur engele na my pa toe wat hom na beter plekke toe sal vat. En so het ek elke dag gebid, partykeer 2-3 keer op 'n dag, en so bly ek net. En dan praat ek partykeer in my gedagtes met hom. Ek wil nou nie alles noem nie, maar ons vra dat hy Yeshua, alles wat ons eintlik vir so 'n persoon sê oor Yeshua en hom lei en leer, besef hy en hy ontvang dit aan die ander kant. En hoe meer jy dit doen, hoe meer naderhand ervaar jy dit. Maar so kom dit dat, onthou ek het dit net 2 weke gebid. En toe kom my ma kuier van ons in Toutie af en sy gaan altyd na my jongste boetie toe en ek gaan toe om ons nou vir haar hallo toe sê en toe ek in die huis instap en ek klaar gegroet en sy het almal gegroet en vrou en die kinders en toe ek roep sy my een kant, gryp sy my in die arm en sy sê, Jan, ek wil gou vir jou sê, ek het vir die eerste keer vandat jou pa dood is, het ek droom van hom gehad, die mooiste droom van hom gehad. Ek sê, ja ma, en sy gooi die Engels so 'n bietjie nou en dan, want ons het nou van Natal af. Sy sê nee, sy sien my pa in 'n spierwit pak klere en sy sê vir hom, nee Nico, maar jy lyk te grand jong. Hy sê toe vir haar, ja, my ou klere het gestink, ek het vanaf ontslag geraak. Maar ek weet wat my vrou gedroom het en ek weet mos wat ek voorbid. Niemand weet nie, my ma weet nie. En jy gaan ons nou nie vir mense dit ook vertel nie. Dit is hoekom ek sê 2 weke. Nog nooit langer as 2 weke. Die antwoord op enige gebed gekry nie. Nou ja, dit is wonderlik om ons Vader te dien, om sy kind te wees, en dit is wat ek lewe, dit is my krag, wat ek elke dag ontvang, daai gebede wat beantwoord word, maar weet dit, dat jy kan nie slagpunt vir iemand nie, jy kan nie met boosheid speel nie, as jy met die boosheid speel, gaan jy ingesluk word. Daar is 'n Engelse spreekwoord wat sê, birds of a feather flock together. Nou as jy dan nou met boosheid wil saam rondings en die helle wil, is dit op die ouens waar mens nie gaan. Jy kan nie oor die duiwel nie. Yeshua het gesê, daar staan geskryf. Nou Yeshua het nooit gebid vir iemand wat in die hel is of in die helle. En dis net weer nog wat ons neerskryf wat in die hel staan. Nou ek het dit gelees in die Apokryfe van die Nuwe Testament wat gebeur het, die 3 vlakke van die hel. En die diepste deel is daai ene waar die put met 7 seels op is en jy nog, die engel het vir hom gesê, hier gaan geen engel in. Die stank in die geweeklaag in hierdie plek kan geen engel uithou nie. En toe sê hy, maar dit is my gesê om alles te noteer wat hier is. En toe die engel vir hom die deur oopmaak, neem ek aan, hy het agter die put se deur gestaan en toe hy sien hier nog draai om het hy die deur weer toegeklap. En dit is waar die valse profeet gaan. So baie gevaarlik om te sê God het gesê en hy het nie gesê nie. So mens speel nie met die duiwel nie. Dit is 'n plek waar dis 'n no-go. Ek gaan nie so toe nie. 'n kind van die lig en duisternis meng nie. Mens gaan nie, jy het niks te doen met die duisternis nie. Wees lig en wees liefde. Wees lief vir Yeshua. Jan, ons tyd is feitelik verstreke. Ek wil net vra dat jy afsluit met die gebed wat Vader vir ons in die Nuwe Bybel gegee het. Dit is 'n gebed wat ons gereeld moet bid. Dit vervang nie die Onse Vader nie. Dit is 'n bykomende gebed. En dan kan ons afgaan. Die wonderlikste ding van die gebed is, Yeshua sê, as jy hierdie gebed bid, het jy die reg tot vryspraak. Die gebed het onmeetbare krag. Heilig, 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 uiterste heilig, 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 is U, o Elohim, ons hemelse Vader, Yeshua, deur U hart se oorgrondpoel van ewige liefde, Miriam, in ons hart, in ons siel, in ons gees, die Heilige Gees van volmaaktheid word vervul in ons, met ons, deur U alleen heilige wil. Amen, amen, amen.